Here, dankie vir die voorreg wat ons het om die kinders te mag wees. Dankie dat U hier teenwoordig is vandag en dat U 'n boodskap het vir ons. Dat ons by mekaar kan wees, dat ons mekaar kan ondersteun, dat ons saam U naam kan loof en prys en groot maak en U liefde en nabyheid mag ervaar. Here, U het 'n boodskap vir ons vandag en help ons om te luister wat U vandag vir ons wil sê. Help ons om toe te laat dat dit nie net hier bly nie, maar dat dit ons hele lewe sal verander. Dankie vir die voorreg wat ons het om U boodskap te mag hoor. Dankie vir U liefde en U genade. Amen. Kom ons lees Lukas 13 van vers 1. Juis in daardie tyd het mense vir Jesus kom vertel van die Galileërs vir wie Pilatus laat doodmaak het, waar hulle besig was om hulle offerdiere te slag. Toe antwoord Jesus hulle: Dink julle dat hierdie Galileërs groter sondaars was as al die ander Galileërs, omdat dit met hulle gebeur het? Nee, sê ek vir julle. Maar as julle nie bekeer nie, sal julle net soos hulle ook almal omkom. Of daardie 18 wat dood is, toe die toring van Siloam op hulle ineengestort het, dink julle dat hulle skuldiger was as al die ander inwoners van Jerusalem? Nee, sê ek vir julle. Maar as julle nie bekeer nie, sal julle net soos hulle ook almal omkom. Daarna het hy vir hulle hierdie gelykenis vertel. 'n man het 'n vyeboom gehad wat in sy wingerd geplant was. Toe hy vrugte daaraan kom soek, was daar niks nie. Hy sê vir die tuinier: Kyk, dit is nou 3 jaar dat ek aan hierdie vyeboom kom vrugte soek en ek kry niks nie. Kap hom uit. Waarom moet hy langer die grond uitput? Maar die tuinier antwoord: Meneer, laat hom nog hierdie jaar staan. Ek sal die grond rondom hom omspit en bemest. Miskien sal hy dan volgende jaar vrugte dra. Maar so nie, kan ons hom uitkap. Ons lees wat so ver. Sonde. Het is nie lekker om daarvan te praat nie, en het is moeilik om het in jouself te herken. En het is snaaks, hierdie gelykenis so bietjie vreemd, buite Jesus' karakter, voel het soms. Want oral is Jesus besorg oor mense se hele mens wees, hulle emosies, hulle verstand, hulle geestelike lewe. Hy gee vir hulle kos, hy gaan sit by hulle, hy sympathiseer met hulle, hy spandeer tyd saam met hulle. Maar in hierdie verhaal is hy so half gefokus op mense se sondes. So het iets verskrikliks gebeur. Hierdie mense het nou net 'n verskriklike verlies ervaar. Galileërs is wreed doodgemaak deur die Romeinse regering. Heeltemal onregverdig. En om dinge erger te maak, is hulle bloed gemeng met die offerdiere wat hulle besig was om te geslag. En dit was 'n verskriklike klap in hierdie mense se gesig. Dit was regtig 'n groot oneer wat hierdie Romeine aan hierdie mense gedoen het. So hulle is in pyn, die mense is in pyn, hulle het seer ervaar, hulle voel verontreg. Maar Jesus reageer daarop deur vir hulle te sê: bekeer julle van julle sondes. Anders gaan julle dieselfde lyding verkeer. Dis 'n bietjie rof, nee? Dis bietjie harsh. Sien heeltemal wat 'n mens vir 'n klomp mense sê wat nou net hulle geliefde is wreedagtig deur mense wat wreedagtig vermoor is nie. Deur mense wat hulle geslag het en hulle onderdruk het nie. Maar Jesus fokus glad nie op hierdie onregverdigheid nie, maar op die geloofslewe van hierdie mense. En as mense dit probeer verstaan hoekom tree Jesus spesifiek hier so op, dan moet mens ook die vorige hoofstuk lees. Die vorige hoofstuk is Jesus besig om sy disippels gereed te maak vir die einde van die tyd. Hy sê vir hulle, jy moet reg wees. Jou hart moet op die regte plek wees, anders gaan niks saak maak nie, en jy gaan ook geoordeel word en skuldig gevind word.
So Jesus is besig om sy disippels te leer en miskien is dit hoekom hy reageer soos wat hy doen. Want hy fokus hier in hierdie gedeelte op mense se saligheid, op mense se redding en hoe belangrik dit is dat ons gered moet word en dat jy jou sondes moet bely voor God. So, Jesus fokus op die erns van ons geestelike lewe. Dit gaan in hierdie stuk, sonder om te ver en te diep filosofies te raak, baie ernstig oor die saak van sondig. In lydenstyd is dit ook iets wat ons op fokus. Is dit ook iets wat ons mee gekonfronteer word, is ons eie uit. So ons is in lydenstyd deel van dit is dat ons regtig te wete kom en bewus raak van God wat bewus is van ons eie lyding, dat ons deur moeilike tye gaan en dat dit baie keer regtig moeilik is. En ook dat Jesus ook gelei het net soos ons, maar deel daarvan is om ook gekonfronteer te word met die aandeel wat ons in ons eie lewe met ons pyn het. Ons eie sondigheid. Dit wat ek mee besig is, die foute wat ek maak, en is belangrik om verantwoordelikheid te neem vir dit wat ek doen in my eie lewe. Is baie maklik om die skuld te vind by ander mense, om vir iets anders of iemand anders die skuld te gee en sê, maar ek kon dit nie help nie. Dit is die omstandighede waarin ek was en dis wat gemaak het dat ek die keuses gemaak het wat ek gemaak het. Dit was nie my skuld nie. Dit is die duiwel se skuld. Ons gee baie keer die duiwel die skuld vir baie goed. Maar die ding is, al wat die duiwel regtig kan doen, al wat Satan kan doen, is hy kan vir ons baie vertel dat dit waarmee ek besig is, vreeslik aantreklik is. En dat dit goed is, want almal doen dit, so jy kan dit mos maar doen. So hy kan vir ons baie mooie stories daaroor vertel, en hy kan dit vir ons baie aantreklik maak, maar hy kan nie vir ons die keuse maak nie. Ek maak die keuse. Ek maak die keuse of ek gaan reageer op dit wat hy so aantreklik maak, want ek weet wat reg en verkeerd is. Ek moet my aandeel daarin erken. Dis nog steeds jou keuse. Het is maklik om te sê, maar my omstandighede was van so 'n aard dat ek nie kon gehelp het nie. Of ek is nou maar net vol sonde, so dis is nou maar net hoe dit is, en ek kan nou maar net doen wat ek wil. Die ding van sonde, of nam oor dit. Ja, jy hoor van sonde, jy hoor ek moet nie die regte ding doen, maar ag, klein sondekies is nie so erg nie. Hier en daar ietsie, dis oké. En voor ons oë uitveer, dan is alles oké. Nee. Want ons raak so gewoond daaraan om net te sê, dis oké, ek kan maar net doen wat ek wil. Want Jesus het mos in 8 geval klaar vir my sondes gesterf, so ek kan ons maar net aangaan. So wat is die punt? Hoekom moet ek dit nie doen nie? Maar Jesus en God is baie ernstig daaroor dat ons ons sondes moet bely. Jy moet in jou hart erken dat jy droog gemaak is. Hoekom? Hoekom is dit so belangrik? Hoekom moet ons dit erken? As ons kan net aangaan. Nie, soos ek nou gesê het, Jesus het ons klaar vir my sondes gesterf. Hoekom moet ek dit in die gesig staar? Want niemand van ons wou daarvan om te erken dat ek 'n fout gemaak het nie. Niemand van ons hou daarvan om te sê, ek is skuldig nie. Dit maak baie seer en dit maak my skaam. Dit is nie lekker om het te hoor nie, dit is verskriklik om het te hoor. Maar die Here sê, as jy die hele tyd ander die skuld gaan gee en nooit leer dat ek 'n aandeel daarin het nie, gaan jy dit net aanhou en aanhou doen. Jy gaan nooit leer daaruit nie, en jy gaan die hele tyd verskonings daarvoor uitdink. Jy moet dit in die gesig staar, jy moet bewus raak dat ek 'n aandeel het in sekere goed in my lewe. En in lydenstyd kom ons en ons laat God toe om ons harte oop te breek en sê, Here, help my hiermee. Help my om hierdie verskriklike goed waarmee ek besig is uit
te krap. Help my dat ek vergifnis daarvoor kan kry, sodat ek kan aangaan met my lewe, sodat ek kan leer uit my foute en dit nie weer doen nie. Dat ek nie weer myself aanhou bly verwoes, of ander mense aanhou bly verwoes nie. Help my om te leer hieruit. Help my om te weet wat goed en verkeerd, wat reg en verkeerd is. En dit is baie keer so erg, en dit is baie keer so seer, dat dit regtig baie keer voel dat 'n mens sterf saam met Jesus. Dat iemand my net met grondpoet toekrap en my net wegsteek, want dit is net so erg, dit is so, ek kry so skaam, maak my so seer. Dit is swaar om te erken dat ek foute maak. Maar die amazing ding, dis hoekom ons dit lydingstyd doen, noem, nee, want ons ly. Ons ly in myself ook. Die amazing ding van God is, wanneer God jou hart kom oopmaak, en dat ek my sonde voor God kom gee, dan kan ons ook saam met Jesus opstaan uit die dood uit. Dit is soveel soos wat ons sterf saam met Jesus, sê Here, ek is skuldig. Ek verdien om gestrap te word hiervoor. Net soveel kan ons dan opstaan met opstanding sondig en ons kan 'n fees vier saam met Jesus, want hy het my sonde kom wegvat. Hy het my kom red uit die dood uit. Jesus is baie ernstig oor die hele bekeringsstorie en sê, kom maak jou sonde, kom gee jou sondes vir God. Kom bely dit sodat jy kan leer hieruit. En sê hy, julle gaan dieselfde lyding ervaar as wat hierdie Galileërs nou net gedoen het, as julle dit nie doen nie. En dit is belangrik om dit te verstaan, want in daardie tyd het mense baie sterk geglo, dat enige vorm van lyding, maak nie saak hoe groot of klein dit is nie, is 'n teken dat jy gestraf word vir jou sonde. Met ander woorde, iewers het jy iets verkeerd gedoen, wat maak dat jy hierdie verskriklike straf moet ervaar, dat jy deur hierdie lyding moet gaan. So, vir Jesus om te sê, jy gaan dieselfde lyding ervaar wat hierdie mense nou net ervaar het, as jy nie jou sondes bekeer nie, is 'n baie groot aantuiging wat hy maak. Hy kom praat met hierdie mense en hy kom sê, ruk jou lewe reg, dit is belangrik. Kom op die regte pad, besef wat jy besig is om te doen, anders gaan jy nooit ware vryheid ervaar nie. Dis hoekom Job, as ons Job lees, dan sê sy vriende die hele tyd vir hom, wat het jy verkeerd gedoen? Wat het jy gemaak dat jy hierdie verskriklike lyding ervaar? Want daar moet 'n verduideliking daarvoor wees. Hoekom gaan Job deur hierdie lyding? Wat het hy verkeerd gedoen? En Job is net soos, ek weet nie. Ek verstaan dit nie. Ek verstaan nie hoekom moet ek hierdeur gaan nie, want ek het niks verkeerd gedoen nie. My hele lewe lank doen ek nog wat die Here van my vra. Hoekom gaan ek deur hierdie lyding? Dis bo hulle verstand, want hulle kon nie verstaan, hoekom word Job gestraf nie, wat het hy verkeerd gedoen, bely dit net, hulle sê, bely dit net, sê net jammer daaroor, dan kan jy mos aangaan met jou lewe, maar dit is nie so eenvoudig nie, nee, en die lewe is nie so eenvoudig nie. Vandag weet ons, dat lyding nie die gevolg is, van dit wat ons verkeerd gedoen het nie. Soms gebeur die lewe net. Soms het ons regtig net nie antwoorde vir wat gebeur het nie. Baie keer maak ander mense verskriklike keuses wat maak dat ek ly. Lyding is deel van die lewe. Lyding is moeilik. Maar Jesus kom en hy sê, maar dit is nie noodwendig die rede nie. Ons almal verstaan dit ook. Baie keer gaan ons ook deur goed en dan vra ons, maar hoekom moes ek hier deur gegaan het? Ek verstaan nie. Lyding is deel van die lewe. En dan na Jesus 'n vreeslike uitspraak en sê, bekeer julle van julle sonde, kom sy genade tog deur. En hy vertel die storie van die vyeboom. Eienaar wat sê, hy verdien nie om daar te staan nie, want hy sal 3 jaar wat hy nie vrugte dra nie, dit maak sin dat hy nog daar moet wees nie, hy doen niks, hy lewer glad nie 'n bydra aan wat hy moet nie, hy doen nie wat hy gemaak is om te doen nie, kap hom uit, die tuinier wat kom sê, kom ons gee hom nog 'n kans,
Kom ons gee hom nog 'n kans, kom ons doen moeite met hom, en dan kyk ons volgende jaar of dit beter gaan. God se genade in ons lewe. God wat vir ons kom sê, my kind, ek weet, hier is moeilik. Ek weet sonde is groot in jou lewe. Ek weet, dit is seer om te erken, maar kom ons probeer weer. Kom ons probeer weer om reg te lewe. En dis wat presies wat Jesus kom doen in ons lewe. Wanneer ons met ons seer en ons pyn en ons foute na Jesus toe kom en ons maak ons hart oop voor God, dan sê God, ek vat dit, ek gooi dit weg, ek vat dit weg van jou, of ek maak dit los van jou, jy hoef nie meer deel daarvan te wees, jy kan kies om dit nie weer terug te vat nie. Kom ons probeer weer. Kom ek help jou om weer voluit te lewe, om nuwe keuses te maak, om die regte lewe te leef, sodat jy voluit kan lewe, saam met mense rondom jou, en dat jy 'n verskil kan maak, daar waar jy geplaas is. Ek vat jou hand, ek stap die pad saam met jou. Die ding is, as mens regtig in jou hart jammer is oor wat jy gedoen het, dan wil jy dit nie meer doen nie. Dan gaan dit nie meer oor, ek is bang ek gaan iets verkeerd doen, of miskien gaan ek hel toe as ek aanhou om hierdie te doen nie. Dit gaan oor, jy besef hoe belangrik dit is, om voluit te lewe, saam met God, saam met die mense rondom jou, en saam met myself, as ek die regte ding doen. Die Here weet waarvan hy praat, hy weet wat belangrik is vir jou in jou lewe, hy weet wat sleg is vir jou, en daarom gee hy vir jou hierdie riglyne, om volgens te lewe. Vat my ernstig op. Die ding van kind van God wees, ten spyte van die feit dat dit moeilik is soms, dat ons soms moet erken dat ek droog gemaak het, is dat ons keuses saam met die lewende God van die heelal kan maak. Jy as kind van God kan kies om dit nie te doen nie, want die Here help jou, ondersteun jou, hy is daar vir jou, hy is elke dag saam met jou. Jy kan kies om dit nie te doen nie. Jy kan kies om anders te leef. En ons almal maak nog foute. As kind van God is jy nie vrygespreek van foute maak nie. Want aantreklik lyk dit baie keer. Want dit is die maklike uitweg. Almal doen dit so, kom kan ek dit nie doen nie, nee? Het lyk tog nie so erg nie. Die ding is, as jy kan sien wat daai keuses in jou verlede gemaak het, en jy besef wat dit aan jou en ander mense en aan God gedoen het, dan wil jy dit nie meer doen nie. Jy kan anders kies. Jy kan kies om dit saam met God te doen. Is meeste van die tyd die moeilike keuse, is nie altyd maklik nie. Meeste van die tyd is dit nie maklik nie. Maar dit is moontlik. Wanneer Here sê, saam met my kan jy voluit lewe. Saam met my kan jy lewe sonder sonde. Want ek het gesterf vir jou sondes in die eerste plek. En tweedens, ek doen dit saam met jou. Ek gaan jou help om die regte ding te doen. Ek gaan jou help om 'n stukkie hoop in hierdie wêreld te word, waar ons nie kies om slegte dinge te doen nie. Want ek is vry. Die genade van God is by my, en hy sal my nooit in die steek laat nie. Mag jy leef, mag jy kies om het saam met die Here te doen. Mag jy kies om nee te sê vir alle versoekings wat so maklik en so aantreklik lyk in die lewe. Want saam met die Here kan ons enige iets doen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het, dat ons die lewe saam met U kan leef. Here, baie keer vra dit van ons om ons harte oop te breek en sê, Here, U is moeilik. Here, ek het so droog gemaak en ek is so skaam daaroor, Here. Dit maak so seer. Ek voel so sleg. En het baie keer regtig gevoel of ons sterf en dat
Ons net wil wegkruip, Here. Maar dankie dat ons voor U kan kom staan en kan sê, Here, help my, vergewe my, maak my hart weer skoon en help my om weer te begin, weer te probeer. Dankie, Here, dat ons harte voor U mag oopmaak. Ek kan weet, dit is oké, want by U is ek veilig. U gaan my nie in die steek laat nie. U gaan my nie verwerp nie. U gaan my help om weer op te staan. Dankie, Here, dat ons kan weet, dat ons saam met U kan opstaan en kan weet, die lewe saam met U is absoluut die moeite werd. Dankie, Here, dat niks ons kan skei van U liefde nie. Dankie, Here, vir U vryheid wat U vir ons in ons lewe kom gee het. Here, hou my vas daar waar ek gekonfronteer word met my eie seer, my eie foute. Want Here, in hierdie lydenstyd is dit nie maklik nie. Dankie, Here, vir al die liefde en al die genade. Amen.